julle, ek is Elisabeth Rousseau. Ek is 'n amper dominee hier by Stellenbosch Hervormde Kerk. Ons is vanaand hier saam met die studente. Ons braai bietjie, maar die doel van die video is eintlik om vir julle bietjie te leer van ons studentevereniging en ook ons eerstejaarskamp. Rochelle, sê bietjie vir die mense, waarvoor staan HSV? Wie is ons? So HSV is die Hervormde Studentevereniging. Wat doen HSV? So ons kom een keer 'n week bymekaar en ons bespreek altyd 'n baie interessante onderwerp wat ons kennis verryk oor die Bybel en oor geestelike lewe. En ja, ons kuier altyd lekker saam en is baie pret. Maar ook allerlei aktiwiteite wat studente maar doen, kuier en gaan stap en kamp en allerlei dinge waaraan studente nog kan dink ook, en mense gaan maar net 'n lekker tyd hier hê by die HSV en dit gaan ook baie sinvol wees. So. Okay, nou dat die studente vir julle vertel het wie ons is, kom ons hoor 'n bietjie by hulle wat sê hulle van ons eerstejaarskamp wat ons aan die begin van die jaar hou. Hier is ons nou met een van ons nuutste eerstejaars, se 2025 eerstejaar, Heinrich. So hy was nou obviously onlangs op die kamp. Natuurlijk. Heinrich, wat het die kamp vir jou beteken as jy nou 8 maande terugdink? So baie van die mense wat op die kamp was, is ook mense wat hier so by Herformatiehof bly, en omdat daar so min mense by die kamp is, kan jy hulle baie goed leer ken. En nou omdat hulle hier so ook by Herformatiehof bly, is hulle baie reliant mense wat ek nou na toe kan gaan as ek soos iemand kort. Okay, Johan, gebruik twee woorde om die aanvangskamp te beskryf. Dis lekker. Tot dusver verwys ons nou na die kamp as die eerstejaarskamp, maar dis nie al wat dit is nie. Hier in 'n klein gemeente, 'n klein hervormde kerk in Stellenbosch, nooi ons eintlik al die studente uit, senior studente ook. So ons verwys eintlik hier rond na die kamp as 'n aanvangskamp. Kom ons hoor by een van die ouer studente, wat sê hy. So volgende jaar gaan ek op my sesde aanvangskamp of eerstejaarskamp. Dit is 'n fantastiese geleentheid vir my om almal wat nuut by die kerk aansluit of net op die aanvangskamp kom te ontmoet en te leer ken, want ons het elke dag ten minste twee keer Bybelstudie waar die dominee of nou die prop vir ons lesse leer en vir ons help om mekaar beter te leer ken. En dit bou die gemeente regtig goed en veral op die studente se vlak en by HSV. Han, wanneer is volgende jaar se kamp? 25 tot 27 Januarie. Ons sluit gerus aan en sien julle volgende jaar. Kom.